Franco, wat maak jy? Hè? Kom mee, bietjie, wat maak jy? Franco, hardloop. Hardloop jy? Waar toe hardloop jy? Hè? Hoe kom jy so vuil, jong? Het jy gerol? Kyk bietjie vir my toe. Kyk bietjie vir my. Wat jou? Sander? Hoekom is jou gezicht zo skoon? Ja? Mama, hoekom is jou gezicht zo vuil? Mama het hem hier gewas nie. Okay.